Ek het hierdie week 'n boek gelees oor ethics, biblical ethics van Kevin Gary Smith. Ongelooflike boek en het my so geseën en my net weer die Bybel op 'n ander manier laat lees en die woord van die Here in sy hart, God se hart net weer vir my reveal op 'n dieper vlak. Soos ons die woord van die Here lees, dan bid ons ons vra vir God, maar maak oop my oë, maak oop my ore, geef my hart om te verstaan, reveal your truth to me, so dat ons God se waarheid kan lees, en wat hy vir ons wil leer. Want soos kinders, soos ons kinders groot maak, soos ons ouers ons groot gemaak het, was daar altyd reëls. Hoekom is daar reëls? Hoekom sê ek vir my kinders, hulle mag die goed doen en nie die goed doen nie? Want ek is lief vir hulle, ek is lief vir my kinders en ek wil die beste vir hulle. I want to guide them to a better future. I want to equip them, ons wil 'n fondasie lê vir hulle met verskillende areas in hulle lewe. En elke reël is belangrik, wanneer jy gaan slaap, sodat jy nie moeg is nie, jy kan te veel lekkers eet nie, sodat jy 'n gesonde liggaam het, al daai dingetjies. Verskillende reëls is daar vir verskillende redes. Hierdie boek gaan baie oor die 10 gebooie. En weet julle, die Here het die 10 gebooie vir ons gegee, omdat hy lief is vir ons. Nie om ons to control us nie, omdat hy lief is vir ons. Hy reveal sy hart vir ons in hierdie 10 gebooie. Sy purpose, sy doel, hy wil ons guide in a prosperous life. As ons ons eie gode was van ons eie lewens, ons sou dit destroy het. Die rede hoekom jy nie vir jou kind sê, maak soos jy wil, doen wat jy wil nie. Want jy wil hom help om 'n beter lewe te lewe. En dit is die 10 gebooie vir ons. As ons in beheer was van ons eie lewens, so as jy gebod nommer 1, dat God is ons God, die enigste God, en ons maak hom nommer 1 in ons lewe. Hoekom doen ons dit? Want hy weet, hy is better equipped to be Lord of our lives. He wants the best for us. Hy wil hê ons as kinders van God moet lewe in 'n lewe van wonderwerke, oorvloed en 'n prosperous life. God het gesê in Johannes 10 vers 10, He came to give us life in abundance. Die duiwel kom om te steel. Hy doen nie. Hy wil die beste vir ons hê. So, en hierdie leer ons dat God guide us to a better future. Daar's 'n rede vir elke liewe gebod wat hy gebring het. En Jesus het gekom en hy het die Ou Testament het hy voltooi. Hy het he came to fulfill it. Maar hy het gesê hy vat geen woord weg nie. Die 10 gebooie is nog steeds daar met 'n doel. God is nog steeds nommer 1 in ons lewe. En dit voel al soos 'n klise, maar I owe everything to God. Vandag het ek wakker geraak. Ek sit hier en praat omdat God my toelaat om te praat. Hy is my God. So hy is nommer 1. God is number 1 in our life. Everything I have, my breath, my second, the second, I owe to him. So he is Lord of my life. So my lewe moet lewe in a way of honoring him and showing him that he is Lord of my life. So ek lewe in 'n danksegging vir hom. So as ons vir ons kinders iets gee en vir hulle iets doen, dan verwag ons dat hulle ons reëls moet volg, want ons wil die beste hê vir hulle. Ons wil hele goed moet goeie maniere hê, want dit gaan hulle benefit aan die einde van die dag. So it's tools to a better life. It's a guidance. Die 10 gebooie is daar om ons te guide. As God ons wou oor die kop slaan met net gebooie en met reëls, dan sou die boek van die Bybel net reëls gewees het. Dit sou letterlik van punt A tot die laaste een net reëls gewees het. Maar dit is nie dit nie, want hy wil nie hê ons moet lewe in legalism nie. Hy wil nie hê ons moet net so soldate lewe nie. Die Bybel wys vir ons God se hart, se liefde, hoe lief hy vir elkeen van ons is. Ons doel met die lewe. As ons geen reëls was nie, dan sou ons onsself destroy. You would destroy your own life because you just want to do what you want to do every single minute. So, as ons vir ons kinders geen reëls gee nie, gaan hulle tekeer gaan en hulle gaan hulle hele lewe destroy. Want daar's geen reëls om te guide nie. So God het vir ons genoeg. He's a God of perfection, of detail, of purpose. So hy het genoeg reëls vir ons gegee om ons te balanseer in 'n goeie equipped manier vir die lewe. So toe Jesus gekom het, net byvoorbeeld, nou sê maar Andre, ek is nie een wat moord pleeg nie.
fantasties, fantasties om te hoor. Maar het gaan nie net oor moord pleeg nie. So, Jesus sê verder, wanneer ons lees in Matteus 5, sê hy dat ja, daar staan moenie moord pleeg nie. Maar die moord is die hoof van die type sondes, as ek het nou so kan sê. So, daar's ander dinge soos kwaad en haat. Jy moenie met kwaad, haat en forgiveness in jou hart rondloop nie. Hoekom nie? Want is nie goed vir jou nie, dit gaan jou destroy op jou in die vandag, dit gaan jou hart besoedel, so jy gaan lewe uit jou seer, dat jy gaan bly lewe en bloei op die mense rondom jou. Dis hoekom God sê, moenie ander mense sleg sê nie, moenie ander mense seer maak met jou woorde nie, moenie kwaad in jou hart hê nie, so dis nie net do not murder nie, there's a whole body dat gaan wat saam met dit gaan, maar hy het dit gedoen, omdat hy, jy kan nie nou sien hoe jy op jou ander mense rondom jou altyd seer maak nie, maar jy doen. So, hoekom sê hy hierdie reels vir ons? Want hy wil hê ons moet 'n lewe van liefde en van prosperity. Hy wil hê ons moet in abundance lewe. Hy wil die beste vir ons hê. Dis hoekom hy hierdie reels vir ons gegee het. So, ons kan nie lord of our own life wees nie, want dan moet jy bereid wees. So, jy sê, hoorie so, ek is jammer, ek sit nie vir God nommer 1 in my lewe nie. My foon, die tyd saam met ander mense, my vriende, my hobbies, is my God, want ek spandeer meer tyd saam met hulle. Dan moet jy, die consequences moet jy dra van jou eie aksies. So as jy sê, God, ek is jammer, soos 'n kind, ek is jammer, ek trek nou uit die huis uit, ek kan nie met hierdie reels meer nie, so ek trek nou uit die huis uit. Dan moet jy bereid wees om vir jouself te gaan, op 16 jaar, jouself te gaan kos koop, vir jou eie huis te voorsien, dis die selfde met die reels van God. Hy sê vir jou, sit my nommer 1, want ek weet beter vir jou, jy verstaan dit nie nou nie, jy gaan dit verstaan, wanneer jy tyd saam met my spandeer. Bid en vra vir die Here om vir jou, 'n dieper verstaaning te gee. Give me the wisdom to understand, and give me eyes to see, ears to hear, a heart to understand your word, God. Spandeer tyd saam met hom, en jy sal hom leer ken, so jy sal om te trou. So as 'n kind in jou huis instap, en is nie jou kind nie, of jy het nog nie, jou kind verstaan nie vir jou nie, dan gaan ek denk, jy is hierdie is dan rowwe reels. Maar as jy jou kinders verstaan waarvan af jy kom, dan gaan hulle weet, jy is lief vir hulle, dit is hoekom jy dit doen. Baie keer sê ons vir ons kinders, mama, doe nie dit omdat ek nie van jou hou nie, mama, doe nie dit omdat ek kwaad is vir jou nie, ek doen dit omdat ek lief is vir jou. En op daai oomblik voel ek definitief nie vir daai kind so nie, want ek onthou, ek het dit definitief nie verstaan, as my ma vir my gesê het, ek doen dit omdat ek lief is vir jou nie. So ons vra vir die Here om vir ons die insig te gee om hierdie dinge te verstaan, maar ons vertrou hom met ons lewens, hy is nommer 1, so, die eerste gebod is, sit hom nommer 1 in jou lewe, maak hom nommer 1, moenie jouself, jou eie doen en late, die wêreld geld nommer 1 maak nie, because you're gonna destroy your life, en dan verstaan ons nie hoekom dinge lyk rondom ons soos wat ek doen nie. He needs to be number 1, want dan weet ons, ons gaan 'n lewe in oorvloed, because he came to give us life, life in abundance. So die 10 gebooie is nie net daar om ons pak slaat te gee nie, dis nie daar om God net 'n God is van reels en hy het besluit, hoorie so, my mense moet nou net so en so en so so soldate lewe nie, nie, hy is lief vir ons, hy is ons papa, hy wil die beste vir ons hê. So gaan lees Exodus 20, waar die 10 gebooie weer daar staan, en gaan lees ook in die Gospels waar God vir ons meer verduidelik wat hy regtig van ons wil hê, omdat hy wil hê ons 'n beter lewe moet lewe. Omdat hy ons wil equipped to live a life in prosperity, in abundance. God is lief vir ons en hy wil hê ons moet tyd saam met hom spandeer. Want is goed vir ons. I get my peace when I spend time with God. Ek het in hierdie week ook, dis so maklik om net te reageer in die wêreldse manier, want dis hoe ons gewire word. Verstaan, as jy op 'n sekere manier jou brein en jou denke is, dan sê God, renew your mind through the word of God. So, jy dink dadelik soos die wêreld. Dan moet ek net weer tyd saam met die Here gaan spandeer, sê Here, wat sê U? Wat sê die woord van die Here? Sê ek, okay, I don't have to stress about this. I don't have to stress about this. Ek hoef nie te worry oor hierdie nie, want ek weet wie my God is en ek weet wat die woord van die Here sê, so dit lyk dalk nie so nie, maar ek weet die woord van die Here is die waarheid. Ek weet God is die waarheid. Ek weet hy is dieselfde God gister, vandag, en wat hy vir daai een gedoen het en wat hy toe gedoen het, gaan hy vir my ook doen, want ek is sy kind en hy is lief vir my. So, ek hoop dat jy 'n geliefde dag het en dat jy verstaan dat jy die oë het om te sien dat God is lief vir jou. Ons verstaan nie vandag die reels nie, maar glo en vertrou dat hy die beste vir jou het. So,
Moenie jou eie gat grawe nie. Maak vir God number one in your life. And He will take care of you. You will live a life of abundance. Okay, bye.